Jou daaglikse CLF inspirasie. Wees die minste. Geseënd is die wat vervolg word omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Matteus 5 vers 10. Niemand wil graag gestraf word omdat hy of sy die regte dinge gedoen het nie. Tog is daar baie mense wat jaloers of hatig is teenoor ander wat goeie en mooi dinge doen. Dit is ook 'n manier hoe die duiwel werk om mense weg van God af te kry. In die ou tyd en nou nog word mense vervolg omdat hulle die Here dien. In sommige lande mag mense selfs nie die Bybel lees of sê dat hulle Christene is nie. Hulle word dan in tronk gestop of kan selfs doodgemaak word. Gelukkig sê Jesus dat as ons aan hom vashou, al word ons gespot of vervolg, sal ons burgers van sy koninkryk wees. God ken elke mens se hart en hy sorg dat sy kinders eendag in die hemel kom en die ewige lewe kry. Kom ons bid saam. My Vader in die hemel, gee asseblief vir my die krag om vervolging hier op aarde te kan verdra. Amen.